Goeiemôre. Het jy al daaraan gedink dat jy gebore is vir die onmoontlike? Hoekom kan ek sê? Jy en ek is gebore vir die onmoontlike. Johannes 1 vers 14 sê die woord het mens geword en onder ons kom woon. Ons het sy heerlikheid gesien. Die heerlikheid wat hy as die enigste seun van die Vader het, vol genade en waarheid. Toe Jesus se tyd hier op aarde destyds hier toe hy hier was, het hy 100% God gewees. Maar hy het ook gekies om al sy goddelike kragte en vermoëns neer te lê om volle mens te word, sodat hy vir my kan wees, my verlosser. En Jesus sê in Johannes 5 vers 19, dit verseker ek julle, die seun kan niks uit sy eie doen. Hy doen maar net wat die Vader vir hom sê om te doen. Jesus is my perfekte voorbeeld. Kom ons aanvaar daai uitnodiging om die onmoontlike in sy naam te doen. Hy het wonderwerke, tekens, die onmoontlike gedoen. As 'n gewone man in die regte verhouding met God kan ek en jy dit ook doen, want hy sê in Johannes 14, ek verseker dit vir julle, wie in my glo sal die dinge wat ek gedoen het ook doen, maar hy sal nog groter dinge as dit doen, omdat ek na my Vader gaan. Ek is verantwoordelik om sy leefstyl na te volg. Ek en jy, vir vandag, gebore ook vir die onmoontlike.